Goeiemôre broer, suster, vriend, geliefdes. Ons is weer oom Hans Barnard hierso van Komatipoort. Ek wil weer vanmôre wil ek net vir u weer 'n goue koringkorreltjie bring uit die skrif om u vir die week te hou en te groei. Ons lees vanmôre saam daar uit Handelinge 2 daar vanaf vers 37. Ons onthou dat Paulus met die Fariseërs gepraat het nadat Jesus dood is, nadat Jesus gekruisig is en weer opgestaan het, en hy vir hulle die evangelie gebring het. En toe hulle dit hoor, is hulle diep in die hart getref en het vir Petrus en ander apostels gesê, wat moet ons doen, broeders? En Petrus sê vir hulle, bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus tot vergifnis van sondes, en julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang, want die belofte kom toe julle toe en julle kinders en almal wat daar ver is, die wat die Here onse God na hom sal roep. Met baie ander woorde het hy hulle besweer en vermaan en gesê, laat julle red uit hierdie verkeerde geslag. Die wat toe sy woord met blydskap aangeneem het, is gedoop en daar is op die dag omtrent 3000 siele toegebring. En hulle het volhard in die leer van die apostels en die gemeenskap en die breking van die brood en in die gebede. En vrees het op elkeen gekom en baie wonders en tekens het deur die apostels plaasgevind. En almal wat gelowig geword het, was by mekaar en het alles gemeenskaplik besit. En hulle het hulle eiendomme en besittings het hulle verkoop en die opbrengs onder almal verdeel, volgens wat elkeen nodig gehad het. En dag vir dag het hulle eendragtig volhard in die tempel en van huis tot huis brood gebreek en hulle voedsel met blydskap en eenvoudigheid van hart geniet, terwyl God hulle God geprys het en die guns was by die hele volk, en die Here het daagliks by die gemeente gevoeg, die wat gered is. Broer, suster, vriend, vriendin, ek wil vanmôre na jou toe kom, en ek wil vanmôre soos Paulus vir jou sê, hierdie Jesus wat die Jode en die Fariseërs gekruisig het, en wat hulle doodgemaak het, is vir ons gedoen. Hy het uit die hemel uit gekom om vir ons te kom sterwe, vir u en vir my te kom sterwe, sodat ons kan vergifnis van ons sondes kry. Broer, suster, vriend, vanmôre wil ek hê u moet in u geestesoog moet u vir hom daar aan die kruis sien hang. Daar gaan so baie prentjies rond van Jesus aan die kruis met 'n bietjie bloed hier en 'n bietjie bloed daar. Maar hier die skrif sê hy was in so mate geskend sy liggaam dat 'n mens nie eers hom wou aanskou nie. Mens wou nie eers na hom kyk nie. En hy het dit vir u en vir my gedoen, broer, suster. Vir niemand anders as vir u en vir my het hy dit gedoen. En hy het kom sterwe sodat ons gered kan word en sodat ons die ewige lewe kan hê. Want hy het op 'n stadium met Jesus uitgeroep, kom na my toe almal wat bemoeid en belas is, en ek sal vir julle rus gee. Broer, suster, vriend, vriendin, kan u vanmôre dit in die hart voel? Kan ek u vanmôre ook tref, in die hart vanmôre tref, sodat u vir my sal vra, maar oom Hans, wat moet ek dan doen? Dan kan ek vanmôre ook net vir u hierdie 5 dinge wat Paulus vir hulle gegee het om te doen, en vir hulle gesê het om te doen, kan ek ook vir hulle u dit sê, bekeer julle. Met ander woorde, broer, suster, vriend, vriendin, as u iets in die lewe het, bely dit voor God, bely dit voor die Here, sê dit vir die Here, sê Here, vergewe my, ek het dit gedoen en ek het dat gedoen, vergewe my en maak my skoon, en bely dit voor God, en dan bekeer jou beteken om te draai van daardie sonde, jou rug op dit te draai en dit nie weer te doen, in jou hart te besluit om dit nie weer te doen nie. Broer, suster, vriend, dit is so noodsaaklik dat ek en ek ons sonde sal bely voor God. Nie sal 'n ander een kry wat ons kan as 'n bok gebruik om in die woestyn in te stuur nie, maar dat ons self ons sonde sal bely voor God. En daaroor het Jesus gesterf om vir ons die offer eenmaal te bring, om daardie sondes weg te vat. Omdat ons vanmôre voor hom buig, en dan, my broer, suster, wanneer u uself bekeer het, en wanneer u omgedraai het van u sonde, dan moet u uself laat doop in die naam van Jesus Christus tot vergifnis van daardie sondes. Dan moet u uself aan die Here wy, u moet u self gaan begrawe saam met die Here, sterwe en opstaan 'n nuwe mens in God wat vir hom lewe en vir hom alleen lewe. Prys die naam van die Here. Halleluja. Dan wanneer u dit doen, broer, suster, vriend, beloof hy dat hierdie belofte van die Heilige Gees is ook vir u en elke een wat die Here nog na hom sal roep. Daaroor sal u die Heilige Gees ontvang en u sal krag kry van bo om te doen en die vyand te weerstaan. Halleluja. Dan moet u volhard in die leer van die apostels. U moet hierdie Bybel moet u leer en u moet by 'n groep aansluit waar die Here gedien word, sodat u geleer kan word in hierdie skrif. U moet by die skrifte bly. U moet die skrifte ondersoek. U moet die skrifte lees elke dag van u lewe. Moet u hieruit put om te lewe en aan te gaan. En dan moet u ook volhard in die bywoning van die kerk, die bywoning van die liggaam van God. U moet in daardie liggaam ingebore word deur die doop, sodat u daar is en dat u funksioneer, dat u alles daarin sit. My broer, suster, vriend, die Here wil u alles hê. Nie net 'n bietjie nie, hy soek die hele pakket. Hy soek u net soos u is. Hy het gesê, kom na my toe net soos u is. Broer, suster, dit maak nie saak wat jy gedoen het en wat jy is nie. Die Here stel belang in elke een om jou te red. Halleluja. Dan deur daardie Heilige Gees krag wat in jou is, sal jy ook die liefde hê vir ander en sal jy ander se nood raak sien om te verlig. En sal jy ander ook wil ophelp en sal die ander in jou broers en susters lief hê soos jouself. Prys die naam van die Here. Kom vanmôre, kom buig voor die Here vanmôre. As u nog nie u hart aan die Here gegee het nie, broer, suster, dan wil ek vra dat u dit nou op hierdie oomblik sal doen. Dat u net daar waar u is, as u kan kniel, daar voor hom sal kniel en sê, Here, ek kan nie meer met hierdie sonde loop nie. Ek kan nie meer onder hierdie sonde bly nie. Help my om daar uit te kom. En bely dit vir hom en u sal weet dat hy u gered het. Prys die naam van die Here. Kom ons aanbid hom vanmôre uit ons hart uit. Here, dankie vanmôre dat ek weet, Here, dat u elke een van ons liefhet. Here, dat u so lief gehad het dat u vir ons gesterwe het. Daaroor weet ek dat elke een wat nou sy sonde bely en wat nou na u toe kom in hierdie oomblik, Here, dat u niemand van u sal wegstoot nie, dat u niemand van u sal wegvat nie, Here. Dankie dat ek weet, Here, u het verenig, almal van ons het u gelei. Vir almal van ons het u aan die kruis van Golgotha u bloed gestort. Help ons, Here, dat ons lewe soos u wil hê ons moet leef. Ons dankie daarvoor in die naam van Jesus alleen. Amen. Dankie broers, susters, vrede.